Goeiedag elkeen, hoop dat u 'n wonderlike Sabbat gehad, dat u kon uitrus en dat u jouself nou regmaak vir 'n nuwe week. Veral na hierdie lang naweke, voel dit sommer anderster om 'n week te begin. Ek wil vra voordat ons begin, kom ons sluit die oë vir 'n gebed. Liewe Heer, ons is dankbaar dat ons weer eens saam by mekaar kan kom, om so 'n stukkie in die woord oop te maak, maar ook te luister wat U vir ons wil vertel deur ander mense se lewens. Ek wil U vra dat U ons nou sal naby wees. Was ons gedagtes skoon in die bloed, gee ons die insig en die kennis om U beter te verstaan. Dis my gebed in Jesus naam. Amen. Vanaand wil ek vinnig bietjie met julle gesels oor maak 'n verskil. Ek dink ons het al voorheen 'n bietjie daaroor gesels, 'n hele rukkie terug. Maar toe ek om my kyk en ek sien wat aangaan, toestand van die wêreld wat in chaos is, ekonomies is ons besig om maar te tuimel, regeringsmagte weet nie meer wat om te doen nie, elkeen bevoordeel maar hulle self. Ek besef ek hierdie gedeelte in Galasiërs 2, wat so belangrik is vir my en vir u. Galasiërs 6 vers 2 sê die volgende: dra mekaar se laste en vervul so die wet van Christus. Jy weet, met al hierdie toestande in ons wêreld, en daar waar mense nie die waarhede het nie, besef ons maar net weer eens dat die mense is onder geweldige druk. Mense wat soms baie geduld gehad het, is baie korter van geduld. Die pandemie wat verby is, voel soos 10 jaar terug, maar is nie te lank terug nie. Mense herstel nog daaruit. Baie meer mense ly vandag aan depressie, negativiteit, hoogvuur, mense wat nie meer weet wat er kan toe nie, mense wat by 'n plek kom waar hulle net sê, wat is hierdie wêreld nog werd vir my? En ek dink dat die kan baie daarmee saamstem, maar gelukkig het ons iets om aan vas te hou. En hierdie storie is 'n ware verhaal oor 'n storie van 'n persoon wat 'n normale persoon was. Hy normale lewetjie, werk toe terug, geen geestelike siektes, geen fisiese siektes. En die persoon het omstandighede by sy werk begin sien. Jy weet, met die pandemie is baie mense afgedank. Werksmag het baie kleiner begin raak, en gelde raak minder. Party mense is slegs 50% betaal. Huidiglik het dit nog nie herstel nie. Ekonomie, wêreldoorloë in die ore van almal druk die ekonomie. En daar is soveel dinge wat al baie gebeur. En hierdie persoon kyk na die wêreld huidiglik en hy sê, ek kan nie vir my familie sorg nie, ek is besig om my werk te verloor. Hulle is alweer besig met afdankings, of soos ons dit noem, retrenchments, maak die werk maar kleiner. Wat is daar vir my oor in hierdie lewe? Miskien as ek net my eie lewe vat, is vinnig en is verby. Maar hy kan net nie meer, hierdie persoon. En interessant genoeg loop hy na hierdie hoë brug toe. Baie bekende brug waar mense hulle eie lewens neem wanneer hulle by 'n punt kom wat hulle nie meer kan doen nie. En hy besluit, hy gaan soontoe loop, en na afspring. En hy het dit gedoen. Hy het na hierdie brug toe geloop. Hy het fisies geloop, nie as 'n taxi gevat nie, hy het 'n afstand geloop wat nogal snaaks was, tot hy by hierdie brug gekom het en daar spring hy af tot sy dood. Na so doodse ondersoek, kyk hulle, weet, soos wat hulle maar by die huis maak, omstandighede, miskien vrou en kinders, ek dink hierdie persoon spesifiek was al geskei gewees, en hulle soek die rede hoekom hierdie afgespring het, want hy het dit nooit gewys nie. Hy was 'n normale op straat gewees. Hy was die ou wat jy elke dag by die werk gesien het. En hulle soek na die rede hoekom hierdie persoon dit wou doen aan homself. En hier in 'n laaitjie, mooi opgevouwe briefie, wat sê, dis die rede. En hulle lees die briefie, en die ondersoekbeamptes raak dadelik taalmag en tranerig toe dit lees. Want toe hulle hierdie briefie lees, toe sê hierdie briefie die volgende: ek gaan vanoggend na die brug toe stap. Dit is 'n ver pad, sien net 1 of 2 blokke nie.
gaan my 'n redelike tydjie vat. As net een persoon my groet en vir my sê, hallo, of hoe gaan dit? Dan draai ek om en ek kom terug huis toe. Jy weet, daai woorde slaan hard. Want jy sien, in my en u taak vir God, is ons getaak deur God om die evangelie van God se liefde en genade te betuig aan die wêreld. Baie keer sien ons mense in verbygaan, miskien is by die werk, miskien is by die kerk, miskien in ons eie geleedere. Ons weet nie wat in hulle lewens aangaan nie, en al wat hulle dalk smag is net, hallo, hoe gaan dit met jou? Is jy okay? Miskien is daar iemand wat in moed verlore straat is, wat vanoggend by hierdie kerk ingestap het en gesê het, weet jy wat, as iemand nie met my praat nie, dan is hierdie lewe nie moeite werd nie. En dis waarvoor ek en jy daar is, om mekaar se laste te dra. Ek en jy is daar om God se vriendelikheid en waardes uit te dra. Daar's 'n gesegde wat sê, moet nooit die waarde as instrument in God se hande onderskat nie. Daar waar u geplaas is, van die jong mense is dit dalk by die universiteit, die skole, vir ons is dit by werke. Ons kom in kontak met mense wat dalk in hoër poste is, mense wat nooit nie. En hier vandag wil ek weer eens vir u sê, ons kan as ambassadeurs optree. Moet nooit 'n geleentheid laat verbygaan net om te sê, hallo, hoe gaan dit met u? Hallo, hoe gaan dit met jou? Want dis al wat daai een persoon gekort het. Mag die Here ons weer eens help om sy evangelie uit te dra, sodat ons die vrede en die vreugde aan elke liewe persoon kan bring. Sodat hulle eendag, saam met ons die ewigheid, die Here op die wolke gemoet te gaan. Kom ons sluit die oë. Liewe Heer, wat 'n voorreg is dit nie om as mense instrumente in die hande te wees nie. Here, ons is maar net die werktye en ons het die voorreg om hierdie groot werk saam met u te kan doen. Ja, u kon dit saam met ons doen, maar u wil 'n samewerking hê. Galasiërs 6:2 sê, dra mekaar se laste, help mekaar. En dis wat u doen, u help ons sodat ons ander kan help. Sodat ons vrede kan bring, dat mense nie in hierdie die mekaar wêreld moed kan verloor. Mag hierdie week 'n wonderlike nuwe week wees. Mag ons oë oop hou. Mag ons rondkyk, mag ons groet en vriendelik wees. Mag ons weet dat in elke posisie het ons elkeen 'n voorreg om op 'n verskillende punt te staan, om u evangelie liefde uit te dra. Wees met ons verder in die aand. Wees ons vir ons goed hierdie week, Here. Ons vra nie eweneens want ons het verdien nie, maar in Jesus naam. Amen. Mag jy uitgaan, mag jy vriendelik wees en die liefde van God uitdra aan die mense, en mag daai persoon 'n omkeer na God maak vandag. Dis ons voorreg om hierdie boodskap uit te dra. Totsiens en lekker week.